Goeiedag geliefdes. Ja, het professor Robbie Burger hierso van JCR MTS. Ek wil net gou-gou iets met julle deel. Jy weet, ek kom agter. Ek sal al hoe meer sê wanneer iemand my iets vra, "Oké, ek kom nou. Ek wil net gou-gou die of dat doen." Het jy miskien al agterkom jou kinders doen ook dieselfde met jou nie? En hierbo in my gedagtes praat ek met myself. Jy sien, want wanneer ek met myself in my eie gedagtes met myself gesels, dan verkeer ek mos in goeie geselskap, hoef dan nou nie. En daarom sê ek, ek kom nou. Wag net so bietjie. Jy sien, want terwyl ek in my eie gedagtes my gesels, stap ek sitkamer toe om iets te gaan doen. Op pad daarheen vang my oog iets anders. En ek dink, ek wil net gou-gou dit gaan doen. Ek moet gou-gou dit regstel. Teen die tyd dat ek hierdie net gou klaar gemaak het, het ek alweer vergeet van die ander net gou. Dit wat ek voorgeroep was, of dit wat ek wou gaan doen het. Jy weet, en dit bring my by die woord, ons almagtige God, Hemelse Vader, hoor ook seker aanhoudend, ek glo dikwels aanhoudend hierdie woorde, wanneer ons sy opdragte op sy skuif. Omdat ons net gou dit of dat wil gaan doen. En so gaan ons ook van hom vergeet. Want die vyand kom en hy, terwyl ons moet gaan doen wat God vir ons sê, sê ons, ek wil net gou-gou, want terwyl ek so dan word my aandag mos afgetrek en dan gaan doen ek gou iets anderste. Dan vergeet ek wat God wil gehad het ek moes doen. God is op ons pad. God is saam met ons en as ons wegskuif en wegbeweeg, dink jy hy gaan vir ons wag as ons vir hom sê, ek wil net gou iets anders te gaan doen? Dink jy nou ons is veronderstel om met alles te los en te doen wat hy sê nie? Immers, toe Jesus by die disippels, so toe hy hulle begin by mekaar hark het, né, het hy by hulle elkeen gekom en gesê, los en volg my. Los en volg my. Kan jy jouself indink, as hy vir ieder en elk is, elkeen van hom gesê het, maar Jesus, ek wil net gou, ek wil net gou. Bring my daar by die ryk man, wat na Jesus toe gekom het en gevra het, wat moet hy doen om die koninkryk te beerwe? Wat moet hy doen om Jesus te volg? Jesus sê van, gaan verkoop alles, raak vir alles ontslae en volg my. O nee, toe het hy baie verskonings, hy moet eers dit doen, hy moet eers dit doen, hy moet eers daai gaan koop, baie sê en dies meer en so aan. Geliefdes, wanneer die tyd van die wegraping kom, gaan daar nie vir ons gewag word nie. Ons weet teen hierdie tyd, dit gaan gou wees, dit gaan vinnig wees. Daar gaan nie 'n gewag wees nie. So ons moet hierdie, ek gaan net gou, ek kom nou, ek sal net nou, moet ons uit ons